Gebed gekombineerd met trane is 'n geweldige kragtige gebed. Die Bybel bevat voorbeelde van mense wat gehuil het terwyl hulle gebid het. 'n Mens dink aan Hiskia, 'n man met die naam van Hiskia wat gehoor het dat hy sou sterf. Die Bybel sê hy het sy gesig na die muur gedraai en hy het bitterlik geween. Bitterlik geween. En die Here stuur iemand na hom toe met die volgende woorde: Ek het jou gebed gehoor, jou trane gesien. En die Here het Hiskia se lewe verleng met 15 jaar. 'n Mens moenie dink dat 'n kind van God se trane ongemerk by God verbygaan nie. God let op trane. Trane bevat die inhoud van jou hart. Trane roep soos wat die mens nie kan roep met sy stem nie. Trane bring die diepste bedoeling van die hart na vore voor God se genade troon. Wat kan so opreg wees soos trane? Wat kan so roer soos trane? Wanneer jy iemand sien huil, word jou eie hart geroer. Jou trane, jou gebedstrane, roer God. Psalm 56 vers 9 sê: Hou my trane in u kruik, is hulle nie in u boek nie. Jou gebedstrane word opgevang in 'n kruik in die hemel. Dit word opgeskryf in boeke van die hemel. Jou trane, jou gebedstrane lewe voor God. Weet dat jou hemelse Vader kennis neem van jou gebedstrane. 1 Samuel 1 vers 1 tot 20 vertel van 'n kinderlose vrou wat in die tempel gaan bid het. En die woord sê bitter bedroef het sy tot die Here gebid en bitterlik geween. Sy het gebid en bitterlik geween. En die Bybel sê in vers 19: En die Here het aan haar gedink. En 'n jaar daarna het sy geboorte geskenk aan 'n kind. Gebedstrane bring nuwe geboortes. Gebedstrane bring 'n beweging in die hemel. Gebedstrane beskik oor groot geloofskrag. Neem dan vrymoedigheid. Wanneer jy so desperaat is en jy bid, stort jou hart uit en laat die trane val. Wanneer jy bid, daardie trane val voor die voete van die Here. Kom ons bid. Hemelse Vader, ek bid vandag vir elkeen wat bitterlik na U roep. Ek bid vir elke een wat se trane opgevang is in hemelse kruike en opgeskryf is in hemelse boeke. En ek pleit U vandag, Here, sal U daardie gebedstrane antwoord. Sal U die deure en die vensters van die hemele open en sal U genade en barmhartigheid uitstort op elke een wat met gebedstrane na U roep. Sal U voorsien, sal U antwoord met wonderwerke, sal U antwoord met goddelike ingrypinge. Dit vra ek in die naam van Jesus Christus. Amen.